Cashman, kom eet. Jy het dit geweek. Okay, sst, ek het net 'n minuut. Jy moenie die burger eet nie. Dis sous op. Sy gaan die sous baie like en enige gaan jou pad weer skool toe in die bus en dan gaan jy die sous op 'n braamos en dan gaan jy op 'n warme klappe gee. Hulle gaan vir jou sous noem tot jy graduate. Bly weg van my wys af in die 16de straat van sy roek en sy gaan maak dat jy roek en op jou invind dan gaan jy wel op roek en as jy finally opgehou roek dan gaan jy vir Marsha ontmoet en dan moet jy lieg oor die hele se gerookery en dan een aan by 'n house party gaan Torik jou ensigie en dan gaan sy uit jou mond uitbreek en die manne gaan sê, "Ag, kyk, sous is 'n laptop, maar dit is nie waar nie." En moenie agter haar aanloop nie. Moenie beloof dat sy klas met roek en saam met die manne en saam met die house party sê en jy vat vir haar beach so as jy gesyp is en sy gaan ook nie eers strand plastiek op haar vinge drukkie. Sy gaan nie saam met my was roek omdat sy haar baby vet verloor het en omdat sy vir jou gesê het jou corporate look suit vir jou nie. Want net voordat jy daai joke vang staan Mercedes en my was haar biene om jou lyf knoop. Jy, had jy nou jou burger eet of later?